Daar's 'n stem hier binne. Wat roep? Net jy kan hom hoor. Hy roep jou om die lewe te leef wat jy gebore is om te leef. Die probleem is tussen waar jy nou is en waar jy na die stem jou roep. Is daar berge, woestyne, duisende dode paaie.